1 Korinthe 11 asseblief. Vers 23. Tron preek vanoggend in Breda's dorp. Hy en Jessica is daai kant toe. Hy bedien een slag daai kant. Somtijds kan een ou in een vorm verval van iemand het so genoem, het so genoem, hy sê we more seek the hand of God than his face. So actually what they say, we must actually seek the face of God more than anything else. Nou, ek verstaan hoekom mens geneig is om te doen, want het is nie altijd makkelijk vir mense, nie, het is altijd die moeilijkheid. Maar wat ek vanoggend wil hê, jy moet weet, en hoekom ek daar oor praat, in die week in die geest my ook daar oor gesels en my aangemoedig veel te sê, soek eerder God en sy gerechtigheid eerste. Ja, ek gaan nie vanoggend oor dit praat. Al wat ek nie sê, as jy in jou soek aan hom, beteken nie, jy gaan hom kry nie. Want hy was nie weg gewees nie. En jou soek aan hom, ek dink was Karel Ward, wat het een dag gesê het, maar ek dink was hy wat die voorbeeld gebruik het. Hy sê, weet, as mens wat God soek en so aan, en jy gaan hom nie, hy sê, as God hom nie in jou openbaar nie, en sê, hier is ek nie. As hy nie kom om vir jouself wees, hy sê soos iemand wat in die put geval het, en hy probeer homself aan sy skoenluisels uit die put uit optrek. So onmoontlik so dit is, kan jy hom nie vind. So, daar is plek wat God kom sê, hier is ek. Maar dit is, hier is ek, is in daar, die roep jy uit jou gees uit, I want to see you. Hy wil hom openbaar, wil jy hom sien, van aangezicht tot aangezicht, of wil jy net sy hand hee? Het jy al gedink as iemand vir jou iets gee? Dit is sy eentje van sy lyf af. Is dit reg? En as iemand jou op jou mond kom soen, hoe nabij is dit dan? Ek probeer net iets by jou thuis bring. Daar is sy nabijheid en daar is wat God voorsien. Ons is dankbaar vir sy voorsiening, maar daar is sy plek van nabij aan hom wees. Een plek wat jy omsien van aangezicht. In die skrif, Oud Testament, selfs Nieuwe Testament, het het een groot beteken, dit is net een story nie, dit is baie nader as net nabij. Het is om by mekaar te wees, daar eenheid wat daar is, wat in die week van sê, weet, die mens moet eerder my gezicht soek. In die skrif sê, die Heer Jesus sê, sy hom soek en sy gerechtigheid, kom jy aan goed by. En ons is baie lief vir daai Matteus tekst, en dit is goed as om aanhaal, maar as Jezus daai tekst ons aanroep en sê, soek my gezag, soek my aangezag, soek my, myself, nie wat jy kan kry uit my, maar wie ek is, vir alles wie ek is. Weet, as jy vat vir in ons gewone mens wees lewe, en een man wat by een meisie kom, en die manier hoe hulle by mekaar kom, gee jou so'n soort van idee, maar hy leer hy eerst ken, wanneer hulle by mekaar is, mekaar sy gezicht is, en samen sy tyd lang, en verloof is, selfs as hulle getrouwd is, leer hulle mekaar nog beter ken, om daar eenwording, so wat hy vanoggend vir jou sê, kerk, ek weet daar soms wat die moeilijkheid is, ek weet daar soms wat siek is, nou is goed wat gebeur, maar moet jy dit ons aandag aflei van die plek af, wat ons voor hom kon staan en sy aangezicht soek nie. Jy gaan een openbaring hee, soos jy nog nooit van tevoren gehad hee. Jy gaan iets ervaar van die Heere God, wat jy nog nooit voor jy ervaar het hee. So, voor ek nou aangaan met 1 Korinthe 11, 23, ek hoop iets van jou hart, jy sê, jy weet, ek wil hom sien. Ek wil iets van hom hoor, ek wil iets ervaar wat
kan ek maar so sê wat ander mense nog nie ervaar het nie. Ons leef partyke op die ander ouens se ervarings, as of die Here jou roep en sê kom leef op jou eie ervaring. Vroeg in die week het ek die manne bedien die oggend, daai klein stukkie wat ons praat, en voor ek bedien, toe hoor ek die Gees sê vir my, vertel hulle hy eerstehandse dinge, nie tweedehandse dinge. Wat ek toe dadelijk verstaan, hy sê, moet nie vertel wat ek vir ander mense nie, vertel hulle wat met jou gebeur het. En weet jy, daar gaan elke dag moet jy iets gebeur. Elke ochend, elke middag, elke aand, in between, in die nacht. Daar kan goed nie weet met jou gebeur. Kan op een baring kom, wat jy net nou al is en sê, ek weet jy om het uit te druk, is te groot. En ek draag een woord in jou oor, het gister vir my gegeet. Veel sê, soek my gezag. Soek my aangezag. So, en jy was kennelijk van jou mooi luister, dat jy my nie misverstaan vanochtend nie. Ons het nagmaal. Lyk prachtig hier, nee. Ek wil net sê, ek het niks met die Proteas te doen nie. Weet ook nie hoe dit hier gekom het nie. Die duivel het my verlei. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het. En hy gedank het, hy het gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Voor ek verder gaan, wil ek net ietsie sê oor die nagmaal en wat daar gebeur het en wat vandag gebeur. En miskien hou jy nie daarvan nie, maar dit is een feit. Ek moet jy moet verstaan, dit wat hier gebeur is nie die paasouwer nie. Die Joodse traditie nie. Hierdie het te doen met Jesus Christus, die Seun van God, wat een nieuwe testament kon bring het, wat die ou deel in ons woord, prachtig by ons woordskool, elke maandag, had die ou deel gebring op een plek, omdat afgesny, klaargekry, volgemaak, die paas ouwe in sy tye is volbring, as een nieuwe ding, hierdie het te doen met die lichaam van Jesus Christus, met die bloed van Jesus Christus. Dis, in teendeel, die ou ding het gewys op Mooses en sy tyd van bedieninge. Hebreë sê, maar Jesus is hoër as Mooses. Hy het iets niets gebring. En die ou daad, die op een manier met ons gepraat, vandag praat met ons, die Seun, Jesus Christus. Ek net nie verstaan, dat dit hier gebeur, want jy verstaan, as op een ander plek, as op een ander skaal, as op een ander hoogte, hier het jy te doen met die verreese Christus Jesus, wat sy lewe gegeet. Is dit oké? Hy sê maar, ek het dit van die Here ontvang self. Hy het die nacht die verraas, hier brood geneem, hy het gebreek en gesê, neem eet. En na hy dit gesê het, sê hy vir hulle, doen dit tot my gedagtenis. En elke keer as ek daai woorde, as ek lees, dan is het so echo in my gees. Sê, doen dit tot my gedagtenis. So, hy sê nie, kom vat, moet jy eet een broodjie en drink een kopje en gaan sit nie. Dan is jy nie lekker nie. Hy sê, hier, as jy dit doen, elke keer sê, doen dit tot my gedagtes. Hy sê, dink aan my. Roep my in jou gedagtes. Roep my in jou gees. Roep my op. Dis nie net die ding wat jy doen, dan gaan sit jy en dis nou klaar, en jy vee jou mond af, jy gaan huis toe en wacht vir volgende week. Hier is iets wat jy moet doen, en dit is, doen dit tot my gedagtes. Wie is nog by my? Wie het gehoor wat ek sê? Wie verstaan, jy moet jou kop nou recht kry? Jy moet jou hart recht kry? Daar is iets wat hy wil ek en jy moet doen, moet rede, asof dit is juist die soek van sy aangezag. Hy gaan verder, hy sê, net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed.
doen dit so dikwels as jy daai uitdrink tot my gedagtenis. Hy sê twee keer, met die liggaam, die brood, met die beker, twee keer, elke keer as jy doen, sê, doen dit tot my gedagtenis. En ek dink, by tyd keer is dit geslip, dit is het gemis. En is die grootheid daarvan gemis, terwyl ons besig is om in hom op te roep in ons denk, in ons hart, in ons geest, en sê, is tot u eer, is tot u heerlikheid. Ek verkondig hier iets, en hy gaan verder, hy sê, want so dikwels, as jy hierdie brood eet, hierdie beker drink, verkondig jy die dood van die Here tot hy kom, dis ook om hy sê, doen dit tot my gedagtenis, want, so dikwels, as jy dit doen, dan verkondig jy my dood, totdat ek kom. Wie dan op onwaardig wijs eet en drink jylle, weer daar verder, wat daar gebeur, as gevolg van hulle wanoptrede, het Paulus hulle aangevat. Maar ek wil graag jy iemand verstaan, toe jy hier aan hom sê, hoe dit werk. So, as ek en jy vandag aan die brood gaan, of aan die tafel gaan, saam brood eet en drink, wil ek iemand vanoggend, verskoon my, een ander belewenis sê, een ander ervaring jy as voorheen. Dit is nie dit een godsdienstige actie, een of ander rite wat ons het, wat van een of ander oorleveringe gekom het nie. Dit is een realiteit. En dit is hierdie Jesus, wanneer jy eet en drink tot sy gedagtenis, dink ons jy weet, as jy gaan terug Oud Testament toe, reg in die begin, wat hy gesê, die boom van die lewe, as hulle van die boom van die lewe eet, sal hulle lewe, maar die boom van die lewe het gewys na Jesus Christus, het na hom gewys. En toe het hulle die verkeerde boom gekies, en die dood gebring, en een scheiding, en een vreselike tyd tot op Christus, maar toe Jesus kom, toe sê hy vir hulle, ek het nou gekom, wat julle kan lewe in oorvloed. En teendeels Johannes 6 sê, as julle my eet en drink, dan julle, as jy, want my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. So as jy my eet en drink jy lewe. So wanneer ek jy te doen raak hier met hom, en sy aangezicht by hom kom, is ons bezig met hom, en ons bezig met lewe. Want hy sê echt gekom, dat jylle kan lewe en oorvloed. En die oomlik is van hom eet en van hom drink. Sy woorde inneem, sy wil inneem, sy gedagtes inneem, sy gees ons vervul, dat bring vir ons nieuwe lewe tevoorskyn. Nieuwe dinge wat gebeur. En ek hoor in my gees, die Heer sê vir my, vanoggend is ek gereed, is jylle gereed. Toe ek oor die goed dink, toe kom die tekst ook op in my gedachte, wat vir die kerk baie bekend is. En miskien is het van, begin lees nie daarby, Jesaja 52 asseblief. Hy sê van vers 13 af, dan gaan ons lees tot in Jesaja 53. Kyk, my knecht sal voorspoedig wees. Hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog word. Soos baie hulle oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie, en sy gestalte was nie soos die van een mensekind nie. So sal hy baie nasies laat opspring, konings sal hulle mond oor hom toe hou, want wat hulle nie vertel is, hy sien hulle, en wat hulle gehoor het nie, word hulle gewaar. Hoofstuk 53. Hy begin met dit in vers 1. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? So, hy begin hier met die story en sê, daar is sulke groot goed wat kom, dat die mense het nie geglo nie. En ons het gesien in Israël, sy tyd toe die Here by hulle was, hulle kon nie glo nie, dit is te groot gewees. Was te sterk, te machtig sê, wie sal dit glo? Hierdie goed het verkondig word, selfs nou nog in die kerk sê goed verkondig, dan sê mense, no, can't be. Nee, dit kan nie so wees.
As begin regtig praat oor die groot en die almag van God, dan is daar mense wat net begin skop en sê, nee, dit is nie hoe het werk. So jy praat oor sy genade en sy liefde, het hulle ander goed om te sê, hy sê, maar weet ons geglo, dit is een groot story hierdie, aan wie die arm van die Here geopenbaar is. En wanneer jy praat van die arm van die Here, dan praat jy van Jesus Christus. Hy toch, het soos een lood voor sy aangezicht opgespreid. Soos een wortelie droe grond. Hy het geen gestalte of heerlijkheid gehad, dat ons hom sou aansien. Geen voorkomst, dat ons hom sou begeer nie. Maar in vers 3, wil ek jy om nou begin kyk saam met my, wat gebeur verder. Nou, al die goed oor hom gesê het, wat alles wys na die kruisiging, kom hy in vers 3, en hy begin goed te sê, en dit is as ek nie by die tafel gaan, wil ek jy moet hoor, vir ochend. As die tekst wat die Heer Jesus sê, hy sê, wanneer my ophef, soos hulle die slang in die woestijn opgehef het, die vertaling sê, sal hy alle mense na hom toe trek. All people, van die Engelse vertaling sê, maar that word people, or mense, is nie daar so nie. Dis wat die vertalers in gesit het. Eindelijk altyd sê, as hulle my ophef die slang woestijn, sal ek alles na my toe trek. En jy kan maar gaan lees, en as jy krijg die vertaling vir jou wees, wat moet daar wees, wat die daar moet wees, he. En is in kursief geskryf, sal ek alles na my toe trek. Of as jy wil sê, allemaal na my toe trek. Maar as jy oor dit dink, en as kies ek net so'n bykie terug gaan na naartoe, as jy daar oor bykie dink, kruis, aan die kruis, was daar nie veel mense by hom gewees, he. Hy sê, ek sal allemaal trek, in ons taal redelijk nobody. Die meeste het gevlug, paar vrouwens, ander mense, oh, daar is niemand nie, wie is die mense, het gesê, maar hy dan gesê, as ek opgelig word, sal ek allemaal trek. En daar was hele mense, maar daar was nie veel, en kom ek sê maar vir julle, toe hy brood en vis meegemaak, is daar duisende meer, as by sy kruis. Waar hy geleer het, langs die see, was daar duisende meer, as by die kruis. Daar het niks gebeur, as ek sê, niks meer mense gewys, was daar die massas toe nie daar, wat hy sê, sal allemaal trek. Hy praat daar, van allemaal, wat sal ek alles na met jou trek? Kom ons kyk so paar van die goed. Hy was veracht, hy was verlaten, hy is een man van smarte, vers 3, bekend met kankerde, soos een van wie mens jou gelaat verberg, hy is veracht, en ons om nie geacht nie. Ek wil even begin kyk, wat het hy alles na hom toe getrek. Wat hy na hom toe getrek, waarvoor hy die prijs betaal het. Hy het die prijs betaal, en daar prijs is op hom gesit, en hy die betaal weggedoen. Ek wil even verstaan, nummer 1, wat hy getrek het na hom toe, was verachting geweest. Om veracht, om gespot, om geslaan. Gesê, kom, profiteer oor ons. So hy was veracht, hy het verachting na hom toe getrek. Hy het die verlatenheid, wat hy is verlaten, die God, die Vader en die mens verlaten. Was jy al ooit in jou leven so verlaten? Maar vir ons wat is al sê, ek het al verlaten gevoel, maar die ding, toe in die kruis hang, seun van die mens, seun van die God, was die mens nie daar nie, vader was nie daar nie, hy was alleen verlaten, soos jy nog nooit ervaar in jou leven nie. Hy is een man van smarte. Hy weet wat smart was. Hy het voortgebid, laat sy sweet en bloed verander. Hy ken van smart. Hy weet van krankheid. Hy sê hier, hy is bekend met krankheid. So, hy is soos iemand vir jou gelaat verberg. Hy is veracht, ons hom nie geacht. So, toe hy daar was, het al die goed was op hom. Hoekom was dit op hom? Hoekom het hy alles na hom toe getrek? Die woord sê vir ons in 2 Korinthe 5, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaakt. Zodat ons kan word gerechtigd van God en Christus. Zo is sonde gemaakt. Al die goed is op hom gesit. Zodat ek en jy kan ver wegstap. So as jy voel dat jy veracht word, jy wie ook al. Wil ek jy moet dit laat gaan, want iemand anders het die prijs daarvoor reeds betaal. Is by my? As jy verlaten voel, laat het gaan, want hy het dit alles klaar na hom toe getrek. Kijk, as hy alles gevat het, wat de hoenders doen jy daarmee? Dit was nie vir jou bedoel nie.
Hy het die prijs betaal. Hy sê, ek het alles op my geneem. Hy was, as jy smart het en krank het, jy weet, van smart, as mense wat in depressie verval, en ek sê nie in sonde, en altyd ek sê, dit is een probleem in ons tyd, en die tyd was verstaan, toe hy daar gehang het, was al die goed op hom gesit, so het ek en jy kan vry wegstap. Krankheid was op hom geneem. Al ons siektes het hy op hom geneem. Behalve dat hy mense gezond gemaakt en die tekste onthou het, wil ek jy moet weet, toe hy in die kruis was, en wanneer ons aan hom dink, en dink jy daaraan, hy het al my siektes op hom geneem. Is dit recht so? Een ou vertel die story, net om jou te help, ek het soortgelijke ding deurgegaan, paar keer, maar hy sê, hy was baie depressief, hy sê, een pastoor van een baie groot gemeente is, baie depressief, in een put, hoe hy gesukkel het, toe bid hy dit, en hy sê, dis was sy draaipunt gekom, toe hy bid, hy sê, God, you are the healer, in sy toestand, hy so depress, in een toestand van wanhoop, geen amper geloof nie, jy is down and out, en hy bid, en hy sê in daai oomblik, Here, Lord, you are the healer, en hy sê, hy bid, hy sê, I pray, hy sê, Lord, you didn't heal me yesterday, and you even didn't heal me today, and it's nearly tomorrow, so technically, you didn't heal me tomorrow, I'm still, but you are the healer. So hy het gesê, Heer, ek was gister stiek, al gister vir my gebid, die laatste jaar, al bid allemaal vir my, want de priest, de, wat sê woord? Depressie. As ek eerst gegleed, dan kyk ek my terug. Depressief. My gebid, ek het siek gebleed, gister nog gebid, vandag het gebid, heel dag gebid, niks het gebeur, en ek verwacht morgen gebeur, hy sê, but God, you are the healer. Ten spuite, you are. Hy sê, daai dag, toe draai my story. Hy sê, oom, toe ek daai gebed bid, hy sê, toe draai my ding om, en het verander, en ek kan vandag voor jou staan, sê, I'm healed. So wat ek net vir jou sê, whatever in your life gebeur, en jy bid en niks gebeur, betekent nie, he is not a healer. Hy sê hier, hy het ons krankhede op hom geneem. Do you believe that? Hy gaan aan, hy sê, hy was veracht. Vers 4. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Eindig vers 3 wat sê, hy was veracht en ons hom nie geacht nie. Ten spuite van ons nonsens en twak, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. En ons smarte het hy gedra. Maar ons het hom gauw vir een wat geplaagd, die God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. So ons ongeregtigheid, ons oortredinge, het hy alles na hom toe getrek by die kruis. Is julle by my? Die straf wat vir ons vrede aanbring, was op hom en deze wonde het daar vir ons genesing gekom. So ek kom en sê vir jou en my vanoggend, toe hy aan die kruis was, die kruis opgeheef is, het hy al hierdie goed na hom toe getrek. Al hierdie goed in die geesteswereld, al die goed wat nog sou kom, het alles na hom toe gekom. So dat hy vir ons kan sê, hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. So ek wil hy volgend weet, moenie dat jy oortredinge of jy goed jy wil terughou nie. Dink daaraan, daar is een man wat my oortredinge en my ongeregtigheid na hom toe getrek het. En wanneer ek vandag aan die tafel van die Here staan en hier eet en drink, dan roep ek die gedagte op. Ek herinner hom wat in my plek gesterf het, wat in my plek my pak slaag gevat het, wat al my ongeregtigheid, al my oortredinge, al my siektes, al my smart, al my verwerping, alles was op hom gewees. Dis wat gebeur as jy hier kom staan.
Want hy sê, jy verkondig die dood van die Here. Tot hy kom. Ons is allemaal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Hy sê, en dacht ek vir hy is, het ek hier goed gedoen, brood gebreek. Hy vertel vir Paulus, nie Petrus, Johannes, Jakobus, nie eenval vir my story vertel nie. Paulus was hier die nacht daar nie. Hy sê, maar die Here self, hy het vir my kom sê. Nou, as jy Korintiërs lees, sal jy sien, jy sê later, daar is nog goed wat hy met hulle wil deel, maar as ek by julle kom, sal ek van aangezicht tot aangezicht wat julle praat. Maar hierdie goed was belangrijk, wat hy met hulle gedeel het in Korintiërs, maar het onder andere van belangrijk, dat die kerk weet van die nagmaal. Soveel so, dat hy self met Paulus gaan praat en sê, hey, sit hier, ek wil iets vertel wat hy nacht gebeur het. Daar waar jy nie was, daai nacht, toe die brood breek, toe ek verraai is, ek die brood gebeur is, dit is my lichaam. As jylle eet, dank aan my. Dit is my bloed in die Nieuwe Testament. Dank aan my. Hy sê, want as jylle doen, dan verkondig jylle my dood totdat ek kom. Daar is iets in die verkondiging van die dood tot hy kom. Want in Christus Jesus het ons saam met hom gesterwe aan die kruis. Is jylle by my? Dit het altyd vir my gesê, as ek sy dood verkondig, verkondig ek my jou ook. Want ek was saam met hom aan die kruis. Ek het saam met hom gesterwe. Die skrif sê 2 Korintiërs 5, ons glo dat een van allemaal gesterwe, het allemaal gesterwe. So ek verkondig ook my dood. Ek is dood vir sonde. Ek is dood vir ellende. Ek is dood vir verwerping. Ek is dood vir smarte. Ek is dood vir my siekte. Ek is dood vir al die nonsens wat die wereld kan gee. Ek is dood daarvoor, want ek is saam met hom gesterwe. En wanneer ek hier in die tafel gaan, herinner ek, daar is iemand. En hy sê, dink aan my. Maar ek was by hom betrokke. Nou sê hy vanochtend vir jou, as ek en jy in die tafel gaan. Kom daar een ding wat ons sy aangezicht soek. Een ding van, die woord aangezicht soek is een woord van intimiteit en eenheid. Weet wat hy sê, ek staan by die deur vir jou hart en ek klop en as jy my stem hoor en oopmaak, dan sal ek inkom. En met jou maaltijd hou. En jy met my. Daar saam wees. Daar plek waar hy homself in jou openbaar. Soos hy nie ander mense doen nie. Gister weet toe ek nie goed stoei en bezig raak. Gaan stap in glasnacht. En die goed. Dan kom aan my hart op. Ek wil met jou werk en ek wil met jou praat. En ek wil my in jou openbaar. Soos ek dit nie doen aan die ou wat saam jou in die huis blij nie. Of saam die ou wat jou in die kerk is nie. Daar is een intimiteit wat een unieke ding is wat hy met elk een van ons wil doen. As hy hom op een manier gered het, dan hoef hy hom nie op dieselfde manier te red nie. As jy dat by my, as hy hom gedoop het op die Heilige Geest, op een manier, dan hoef hy nie dieselfde met haar te doen nie. As hy met haar praat, die droom in gezicht, dan hoef hy met haar uit die woordheid net te praat. Hy praat ons elkeen afsonderlik soos jy is. En getuienis is goed, maar getuienis is hy vir jou, God wil. Is jou hart, weet, en die Heere help my, as ek so om ons kyk en na mekaar kyk en die gezichte kyk en wil ek iemand weet, daar is meer in hierdie openbaring vir die Almachtige. En hy sê vanochtend vir jou, jy gaan aan my tafel. Hier is van aangezicht tot aangezicht. Hier eet jy van my en hier drink jy van my. Hier is het teken van ons eenwording. Een plek wat ek my in jou openbaar. En wil openbaar. Luister kerk,
Dit stop nie hier nie. As jy vanoggend by daai deure of agter uitstap of hier uitstap, wanneer jy uitstap, wil ek hê jy moet weet dit stop nie. Eintlik hy kan nie wag om saam met jou alleen by die huis te wees nie. Hy kan nie wag om saam met jou iewers net te wees nie. Nie hier nie. Daar is 'n openbaring wat besig om te kom in die kerk, soos nooit van tevore nie. En daai openbaring is in ton, laatst het baie daar oor gepraat, is hierdie ding. En ek kom achter, hy is al een gepraat, ek het die hele klomp aan die redders na geluister, wat hy selfe goed gepreek het. Dit is die Heerse begeerte in die tyd, om sy, dat sy kerk, Christus openbaar, buitenkant. Maar die kerk kan dit doen, as hulle Christus gesien het. As met Christus een sterk ontmoeting het. Ons kan van hom praat. En oor hom praat. Maar ek kan nie uit hom praat voor jy nie by hom was. Ek weet iemand anders te stel. Jy kan baie oor my sê. Maar is goed dat jy niks van my al weet. He. Paulus skryf hier goed. Hy sê dat die Heilige Gees, dat 1 Korinthe 3, denk ek. Hy sê, Heilige Gees ondersoek, hy sê, selfs die dieptes van God. Hy sê, en dan openbaar hy die dieptes aan ons. Dit moet jy gaan lees 1 Korinthe 3. As nie daar is, lees die volgende ene. Maar is morgen lees daar. Ek sê, die Heilige Gees. Ons praat baie oor die Heilige Gees. Ons monde is vol oor die Gees. Het is fantastisch oor die gawes. Maar die grootste geskenk van jou is as Christus die jou openbaar word. Want die Gees ondersoek Godse dieptes, sê Paulus. En dan kom hy met daai dieptes en hy wil het in die kerk openbaar. Is jy gereed om daai openbaring te handel? Sal jy het kan vat, is my vraag. Die enigste manier hoe jy kan vat, as jy vir jouself sterwe, so dat hy in jou kan lewe. Dis ook om hy gebid het. Voor ons het gebid, voor hy kruis toe is, het hy gebid, nie dat nie my wil geskiet nie, maar dat u wil geskiet. Dat u wil geskiet oor die kruis toe. Hy het as mens gebid, wauw, laat die beker by my verby gaan. Maar as die Seun van God sê, maar laat u wil geskiet. Dit gebeur, en hy trek alles op hom, al jou sonde, al jou skande, al jou skaamte, al jou pes, ellende, hy vat alles op hom, so dat ek en jy van die kruis af kan omdraai en wegstap vry mense. En ek wil net vanoggend dit weet, as jy in die tafel kom, saam met my. Dit is meer as 'n kerkding. Dit is realiteit. Vir baie mense sal dit net kom en gaan. Maar as hulle ander wees wat gaan staan en sê, ek dink aan nie. Aan die liggaam wat vir my gebreek is. Die liggaam wat vir my genesing is. Ek dink aan die bloed. Die woord sê, is die Nuwe Testament. Hierdie bloed sê, ek behoort nie meer aan 'n ou verbond nie. Ek behoort aan 'n splinter nuwe verbond. 'N Nuwe Testament. 'N nuwe ding wat daar vir my gestel is. En die woord sê, dat die Nuwe Testament is baie beter as die Ou Testament. Want hy sê, is daar nog plek, as die ouwe goed was, sou daar nog plek gewees het, maar hy is nie goed nie. Daarom het hy die Nuwe Testament gebring, en hy bring het deur die bloed, en hierdie Nuwe Testament sê, aan my sondes, en my ongeregtighede, sal hy nooit weer dink nie. Hy het my skuld gedra. Al my goed is na hy toe, so dat ek het nie hoef te dra nie. Nie nodig het om te dra nie, want ek is vry gespreek. Wie van julle is recht om saam met die tafel te gaan volgend? As jy kom, ek wil net vir jou sê, vanoggend as jy kom, mag het dan die eerste keer in jou lewe wees, dat jy ervaring sal hê, as jy dink, dit is nie sommer net iets nie. Ek herinner aan my redder, my verlosser, die een wat my salig maak, wat die prijs betaald het, al my sondes, en my pes,
in my siekte, in my smarte, in my krankhede, alles het hy gevat. Alles is op hom. Hy het alles soos 'n magneet na hom toe getrek. Sodat ek kan lewe. Vergewe. Vrygespreek. Regverdig verklaar. Heilig gemaak deur die Seun Jesus Christus. Ek staan in 'n nuwe verbond met hom. 'N testament wat onveranderd is. 'N nuwe lewe, nuwe verwagting. Wat sê die ou ding het verbygaan? Kyk. Kyk. Let op. Slaan ag. Alles het nuut geword. Alles het nuut geword. Ek wil vir jou profeteer dat as jy toelaat dat God doen in jou lewe, dan kan jy agterkom alles word nuut. Alles word nuut. Dink nie eens tyd vir iets niets in jou lewe nie. Hy is 'n God wat goed nuut maak. Elke môre is sy barmhartigheid nuut. Hy salf ons elke dag met vars olie. Sy lewe is elke oggend nuut. 'N Nuwe ding in jou lewe. Net daar waar jy sit, voor ek en jy die tafel gaan. Wat net saam met my. Dankie vir alles wat u vir ons gedoen het. Dankie vir die prys wat u betaal het. As kies dat ons baie keer goed opmors. As kies dat ons soveel keer het mis. Maar ons wil die aangesig sien. U eet en drink. En ons u eet en drink en gemeenskap met u is, dan ons lewe, dan ons werklike lewe, die Here se lewe. Voor die tafel te kom, ek het nie klaar gelees in Korintiërs 11 nie, maar as jy met jouself onderzoek en jouself kyk, en baie keer, ek verstaan nie die context, jy weet, as jy, die mense het verkeerd opgetree, en Paulus vat hulle ook aan daar oor. Maar ons wat hier sit, het nog nooit ons hier kom dik eet en dronk gesuip volgens die Korinthe tekst, het sê niks vir ons. Maar wat hy wel vir jou sê, hy het al jou sondes op hom gevat. So voor jy tafel te kom, jy weet, want baie mense is so oortuig of so gevange in hulle bewussyn van hulle swakheid, hulle sondes, hulle ellende, en dan kom ons tafel toe, en dan is dit 'n onwaardige wyse wat jy eet en drink, want die waardige wyse is, it is done, it's paid for. So wanneer ek, en jy hoef het nie doen nie, jy hoef het glad nooit te doen nie, as jou sa, maar wanneer ek tafel toe gaan, dan sê dit vir my, ek is vry. Ek kom tafel sê, die prij, want hierdie tafel is die getuienis daarvan. Hierdie tafel sê, it's paid for. So as ek kom sê, ek is vry, ek is vergewe, ek is heilig, ek is regverdig, ek is Godse kind. Ek kom sit hier aan die tafel, wat vir my gedek is, teenoor my teestanders. As die tafel die my gedek het, sy liggaam vir my. Hy my plek gevat, so dat ek in sy plek kan wees. Soos ek hier ter tafel te kom, dan kom ek met hierdie, as ek myself wil toets, dan loop en soek ek hier my sondes nie. Ek loop soek die gerechtigheid, want dis wie ek is in Christus Jesus. Ek is nie bewus van my sonde en ellende, gevalle toestand nie. Ek is bewus van dit wat hy vir my gedoen het. Oh God, is jy nog hier so? Want die dan eet en drink is die gevalle toestand. As die eet en drink sy gerechtigheid, is het die oorwinning. Daar is meer in die tafel. Daar is die getuienis van wat klaar gebeur het. Vader, ek dank u vir die lichaam. En dank u vir die bloed.
Dankie vir die kerk. Dankie vir die kerk. Dankie vir die kerk. Dankie vir die kerk. Dankie vir die kinders. Dit wat die klaar afgehandel het. En ons is opgewonde oor dit wat ons gekry het. Die Christus Jesus. En ek bid dat Vader as mense vanoggend saam aan die tafel is. Hulle die vrymakende krag sal ervaar en as daar iemand is wat nie lekker is, die gesond sal word, want hy het ons smart op hom geneem. En ons herinner dat het betaal is, ons siekte en kanker het hy geneem. Ek is vry. Hier is my vryspraak. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Goed, ek sê julle wat maak ons. Ons begint hierdie kant net. Kom jy voor en toe, kryf jou broodjie, kryf jou glaasie en gaan staan iewers of gaan sit iewers. Maar ek wil hier net vanoggend nie net lieve Heer, het is al 20 oor, nee, ek moet nou loop, nee. Is nou tyd, die net so'n bietjie afvat, want hy sê, dink aan my. Hy roep jou volgens, sê, kom nader. As jy recht daarvoor, kon jy begin eerste kom.